Ek gaan hierdie video in Afrikaans doen, vir die wat my al gehoor het Engels praat, jy sal verstaan hoekom. So ja, ek het hierdie bladsy, hoe sal my sê, voorberei, en dit is Cup of Tea, se Traveling SA reeks, dit is een nieuwe reeks van hulle, en ek gaan net so een bladsy maak. Ek het hierdie cut-out, wat die kat het val, wat julle ook gaan kry, het ek nou uitgesny, maar nou, hoe meer ek nou kyk, nou die brein, hou ek nie van die brein nie, so ek gaan nou, een swart een uitsny, so ek kom oor na my, Cricut Design Space, en, nou gaan ek gaga vir julle wys, hoe makkelijk dit is, om jou prentjie oor te doen. So, hierdie is al my files wat ek al geüpload het, en hierdie ene is wat ek nou die brein een mee uitgesnijd, maar ek hou nie meer van die brein nie, so ons gaan nog gaan weer intrek, en ek gaan om uit swart uitsnijd, so wat nice is, jy kan sien nie, so gee jy 40 centimeters, so is nou nie een training video nie, maar ek wil net vanaf julle gewys het eindelijk hoe lekker dit is, om een Cricut te hee. Ek gaan my omtrent so 24 centimeter maak, so hy sien sy hoogte, oopsie, sorry jylle, sy hoogte, en dan sy breedte. Dit is nou nie een training video nie, so, ok, so, daar is my prentjie nou, die filformaat, wat Cricut gebruik is, PNG, of SVG, of, jy weet, hy het ook een funksie waar, sê maar as jy gewone JPEG prentjie het, dan kan jy ook van die goeders, jy weet, uithaal, die buitenlijne uithaal en so aan, omdat hy kan net sny wat hy sien basis as een solide kleur. So, hy het die funksie, as ek nou met vir jou sê, wat is een file formaat, as ek my nou dink, allemaal weet, wat is een PDF? Nou, een PDF is een file formaat, dit is een type file formaat. So, jy kry PDF, JPEG, PNG, en klomp ander, baie ander, maar dit is nou die populairste ene wat ons gebruik. So, hierdie is een PNG file, en nou gaan ek my prentjie maak. So wat lekker is, hierso is, hy wys vir jou waar hy uit gaan sny, so al die wit lyne is waar die lemmetjie eintlik gaan sny. So jy het 'n kans om reg te maak as jy dink, jy weet, hy gaan nie mooi sny nie. En dan ook, wat ook lekker is, hierdie hele skerm is 30x30. En gewoonlik skryf ek in bladsy is mos nou maar half 30x30. So, jy kan lekker sien hoeveel papier gaan jy nog oor hê, en jy kan ook sien, het jy genoeg papier vir jou prentjie wat jy intrek, so, myne lyk lekker, hy lyk reg, die centimeters hierso korrespondeer, en ek het klaar my papier gelooi, so dan kyk ek net gegaan hierso, my einde van my blad is 26 centimeter, en hy lê my basis die 30 vol, so ek het klaar my kortstok gelooi, en ek gaan net gaan kyk, 26, so ja, ek gaan nog inwees, kyk my mat eindig daar, my papier eindig daar, so ek het dan redelik nog spasie oor, so hy gaan nou lekker, lekker sny, so nou gaan ons vir hom sê, continue, ok, hier so kan jy nou die type materiaal kies wat jy nou insit, so Cricut kan ons verskillende materiale sny, hierdie is my gunsteling is wat ek klaar gehighlight het, en dan is dit daar, en hoef ek nou nie elke keer dit te gaan soek of iets nie, so ek gaan vir hierdie papier is een bykie dikker kaartstok as die gewone kaartstok, so ek gaan die, nee, kom ons vir die heavy kaartstok, so daar is ons heavy kaartstok, hy sê vir jou min of meer hoe dik hy is en so aan. So kyk altyd na my materiaal, as jy kan, wanneer jy dit koop, hoe dik sê hulle is dit. Dan klik ek sommer nou net daar ene. Hierso kan jy nou vir hom sê, jy weet, die pressure, so die, hoe sê mys dit nou? Jy weet die pressure wat jou naald, of jou
lemmetjie gaan sny, moet hy harder druk, want die papier is dalk harder, of is hy gewoon, of moet hy minder druk, is die papier dalk sagter. Maar ek gaan myne net op default los. En dan sê hy vir jou watter blyd om te laai, so hang af van die materiaal wat jy gekies het hier so bo, gaan vir jou kan sê watter blyd moet jy laai. En dan sê hy nou vir my hier so press go, en as jy nou hier op jou masjienkie gaan, dan gaan jy sien jou seekie, hy flikker, en al wat jy doen is, dan druk jy hom, en dan begin hy sny. Okay, so terwyl hy sny, dan gaan ek gou vir my 'n vars koppie koffie maak, want daarin is nou nie meer so vars nie. Okay, ons gesels weer.